Het is my onvergetelijk om nog met my pa te kan sing. En ek het besluit ek moet dit nog doen terwyl hy hier is, in plaas van na die tydsfees, Natalie. Een van ons groot liedjie skrywers was natuurlik Chris Thor. En hy het die liedjie geskryf, Mannetjies Roe. Een van die mooiste Afrikaanse liedjies, wat gaan oor die plaaslewe, oor rugby natuurlik, en dan 'n verhaal vol pathos. My oomse motor is a ou masjien. Hy maak dit vol met die salien en hy sing in die strate as hy my kom sien. My oom is oud en ek is skaars 13. My oom drink koffie en my tannie tee. Ek vra oor hierdie en hy sê ja nee en hy drink soet koffie met sy een oog toe en hy praat oor die drie van mannetjies roe. O, stuur ons net so piek hierin, my oom het a tek vol die salien, en sien my ma, en sien my pa, en my oom op sy plaas in Afrika. My oom het gesukkel op die plaas waar die son was te warm en die reën te skaars en die man van die bank het net sy kop geskud want my oom, ja my oom was te diep in die skuld. O, stuur ons net so biek hierin, my oom het a tank vol die salien, en sien my ma, en sien my pa, en my oom op sy plaas in Afrika. En as jy in die oggend deur die lande stap, dan hoor jy nog sy motor met sy klak, klak, klak. Maar my oom, ja my oom, soos nou al by toe, in sy brief stuur hy groet aan mannetjies roe. O, stuur ons net so biek hierin, my oom het a tank vol die salien, en sien my ma, en sien my pa, en my oom op sy plaas. Afrika.